In hierdie tweede les oor spelreëls en spelpatrone, gaan ons 'n bietjie dieper in en ons gaan kyk na leestekens en skryftekens. Dit is nou om ons verder te help met ons skryfwerk. Kom ons begin. Skryftekens is die eerste een. Dit gaan oor die uitspraak van die woord. Goed, van die woord. En dit is belangrik, julle sal sien hoekom. Die eerste een wat ons hier kry, is 'n kappie. Die doel van die kappie is dit verleng die klank. It makes the sound longer. If you look at these two words, se versus sê, dit is Jan se klere teenoor Jan sê ek gaan bla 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 bla. Right, so it's se versus sê. Uitspraak verander. Ons tweede voorbeeld hier, this word, if you pronounce it, it is wêreld. So the reason I use this one as an example is because sometimes you put the copy on the second E, and the copy always goes on the first E. That is the difference between the copy and the deelteken. Copy goes on the first one, the deelteken goes on the second vowel. Right, so let's have a look at the deelteken. Die doel van die deelteken is om vir ons 'n nuwe lettergreep te wys. In die teenwoordigheid sê ons ek eet my kos. Maar in die verlede tyd as ons 'n ge voor hierdie woord sit, dan word hy geet met 3 e's. So nou sit ons 'n deelteken daar wat vir ons wys dit is 'n nuwe lettergreep, a new syllable, and it helps us with the pronunciation of the word, as we said in the beginning, geëet. The same, for example, with oog and eye, it becomes oe. Without the deelteken, it would simply be the sound oo. So we put the deelteken so that when we pronounce the word, we say oe, and that makes it easier for us. Beïnvloed, to influence. Right. When we write it without the deelteken, it is pronounced as beïnvloed, which is not a word. So we put the deelteken beïnvloed. It helps us with our pronunciation, beïnvloed. And that is what we use the deelteken for. The third one is a koppelteken, a hyphen. So when do we use a hyphen? Suid-Afrika, when we link a direction to a noun, then we link the two words with a koppelteken. And the reason I used Suid-Afrika as an example is that they love asking Suid-Afrika in various forms in different parts of your language paper, either the abbreviation or the spelling, and that is why you need to understand two things. Suid-Afrika has a hyphen and a K, not a C. We're also going to use a koppelteken when we have repetition of a word, herhaling. So wanneer ons sê, we are not serious about something, ons doen dit speel, dan herhaal ons die woord, and then we link them using a koppelteken. Wanneer ons na mense verwys, meer as een persoon, dan gaan ons dit spesifiseer as pa, hulle, of ma, hulle. Of ons kan sê, oom, hulle. So when we link the word with hulle, that is when we are going to use a koppelteken. The next one
is die afkappingsteken. That is our apostrophe. And you will learn more about this in the lesson about meervoude en verkleining, which you will find elsewhere. Kom ons gaan kyk na die afkapping. Wanneer ons die meervoude en die verkleining van woorde wat eindig met 'n u, o, u en 'n beklemtoonde a. So dit is 'n lang a, dan gaan ons 'n afkapping s of 'n afkapping chi by die woord sit. Byvoorbeeld bikinis, fotos, skadu's. 'n skadu is a shadow. Pa's and ma's. Can you hear the long A? Beklemtoonde A. Maar, oupas en oumas. Why? Because when we say oupa, can you hear that the emphasis falls on the O? So the A is a short sound and that's why it only gets an S. Geen afkappingsteken nie. Wanneer gebruik ons nog 'n afkappingsteken? By die weglating van 'n letter. Somstyds skryf ons daar's hy. So wanneer ons 'n woord uitlaat, daar is hy. Dan maak ons hierdie daar is hy een woord en ons gebruik die afkappingsteken. Wanneer ons die woord terug het, so when we pronounce the word, we don't always say terug. Ons sê terug. And especially in poetry, when they shorten the words, this is where they're going to use die afkappingsteken. So wanneer ons 'n hele letter uitlos, vervang ons hom met die afkappingsteken. Hier is 'n samevatting vir julle, all in one page, so you can just pause it there for a moment and make sure that you understand. Kom ons kyk volgende na leestekens. Now, where skryftekens helped us with the reading of a word or the pronunciation of a word, leestekens, which of course is our punctuation, this helps us with the reading of the sentence. The first and most important one is the full stop, a punt. The most basic rule in writing, we start a sentence with a capital letter and we end it with a full stop. And please remember this, guys, when we get busy texting on our phones, we don't do that. You double space bar and that immediately automatically puts in the full stop for you. When you are writing, you have to do it yourself. So that's our first one, aan die einde van 'n sin. En dan gebruik ons dit ook by afkortings, by abbreviations. For example, Dinsdag, de, with a full stop. The next one is a comma. 3 ways to use a comma. Voor voegwoorde. Nou hierdie voegwoorde sal julle weer eens sien in die les wat gaan oor voegwoorde. Maar groep 1 se voegwoorde want en maar kry 'n komma voor die woord. So when you start your sentence, hy slaap, komma, want hy is moeg. Of sy eet, maar sy is nie honger nie. Wanneer ons 'n lys maak van dinge, when we make a list of things, I ask you to go to the shop en ek sê vir jou, koop vir my melk, komma, water, komma, brood en appels. So when we make a list of things, we separate them by the comma, and between the last two is where we put en. Die derde een is wanneer ons meer as een byvoeglike naamwoord het. So ons sin sê die mooi jong meisie. Ons het 2 byvoeglike naamwoorde and we separate them by the comma. I am going to give you one more example where we use a comma, and that is tussen
2 werkwoorde. In a sentence where you have more than one verb next to each other, you are also going to separate them by the comma. Jy wil sien ek. Right, you want to? I see. So that is when we are going to use the comma. Wanneer ons 'n vraagteken gaan gebruik, is very obviously when we ask a question. And please remember, a question is not a question without a question mark. The next one is 'n uitroepteken, and we use these in exclamations. So exclamations can be interjections, kort woordjies, the emotion words that we use to put into a sentence. Eina, uitroepteken. Jippie, uitroepteken. Wat 'n goeie idee for a whole sentence. What a good idea. So this is when we have an exclamation sentence, and then sometimes when we have a command or an instruction, we are also going to use the exclamation mark. Doen nou dadelik jou werk. Do your work immediately, uitroepteken. Die laaste een waarna ons in hierdie les kyk, is die dubbelpunt, the colon. En in Afrikaans gebruik ons die dubbelpunt wanneer ons in die direkte rede is. Direct, dis wanneer ons hom gaan gebruik. So ons skryf in die direkte rede, Jan sê, dubbelpunt, ons gaan huis toe. It's important to remember, in English, we use a comma at this point, but in Afrikaans, it will always be a dubbelpunt. I've put it together on one slide for you, so you can pause here once again and just go through all of them to make sure that you understand. Ek sien julle volgende keer.